En jy het jou twyfel verloor of God jou liefhet. Hoor mooi, ek praat dalk, jy gaan nou of later luister. Wanneer jy hier verbykom, moontlik hoor jy hierdie deel dalk in die week op 'n klip. Maar dan praat God vanmôre met jou. Halleluja. Hoor mooi, hoor mooi, hoor mooi. Ek wil jy moet vir 'n oomblik vashou. Ek voel daar's dalk moontlik mense wat gesê het ek wil klaarmaak, ek gaan die lewe maar neem. Want dit is hopeloos. Die Here van die leerskare vra mooi vir jou, terwyl jy na my kyk, wanneer hierdie klip uitgaan of wanneer ook al hierdie saak gaan gebeur. Hoor mooi, my kind. Dis nie ek as jou vader hierdie mens, ek praat uit die woord van God, ek praat uit die heerlikheid van God, ek praat van die een wat 2000 jaar terug sy voete op hierdie aarde gesit het en gesê het, die koninkryk is hier. Ek praat met jou en sê vir jou, hy het jou lief. Jy soek 'n antwoord op hierdie liefde. Hoe lief het hy my? Efesiërs sê dit so mooi. Hy sê daar is geen breedte, hoogte of diepte in hierdie liefde wat hy vir jou het nie. Daai liefde het geen, hy is soos die heelal. Dit het nie 'n begin en die einde nie. Dis hoe die formule werk. Al wat jy vandag, vanaand of vanmôre, wanneer jy na hierdie klip kyk, moet verstaan is, reik uit na hom. Hy is jou reddingsboei. Hy is jou lewensverhaal wat 'n sukses sal wees. Ek weet hoe dit voel wanneer jy in 'n gat is. Ek weet hoe voel bottomless. Ek weet dat bottomless later nie 'n bodem het nie. Maar weet jy wie gaan jou vang? Jesus in sy deurboorde hande. Halleluja.